I have to ask you to make even greater sacrifices so that our country may survive this crisis and so that tens of thousands of lives may be saved. After careful consideration of the available evidence, the National Coronavirus Command Council has decided to extend the nationwide lockdown by a further 2 weeks. Nog 2 weken, mijn liefje. Ik kan niet. Ons kan niet. Kom, ons gaan op vakantie. Ons mag niet. Ja, dat is James. I don't care. Kom, ons gaan. Het was een lekker vakantie. Ik zeg zelfs, kan op vakantie gaan, al is het lockdown. Ja, ja. Ik voel die naweek, is om je draai. Dis tyd vir keier, ons gaan lawaai. Dis vir die lewe, ek kan nie wag. Hier gaan het bewe, vandag is die dag. Wie is reg? Kom ons rol. Sê vir my, waar's die Joe? Ons is jong. Hallo julle en welkom hier so by die Otico vir jou quarantine. Is julle reg vir die dag? Daar's lewe in die lug. Ja, lewe in die lug. Ons is jong en jikkerig. Ja, ons is jong. Jong en jikkerig. Gouwe meisie, daar vir het draai. Hand om die leefie, ons gaan gaan zwaai. Daar is nie einde, hier druk ons deur. En as het oor is, begin ons net weer. Wie is reg? Kom ons rol. Sê vir my, waar's die Joe? Hier's die Joe. Ons is jong. Ons vat nog vas, maar kom vol en lig jou glas. Daar's lewe in die lug, ja, lewe in die lug. Ons is jong en jikkerig, ja, ons is jong. Jong en jikkerig. Ons vat nog vas, maak om vol en lig jou glas. Daar's lewe in die lug, ja, lewe in die lug. Ons is jong en jikkerig. Hallo julle, dis Nereen hier van Otico Vee Drakenswil. Dis alweer kompetisietyd. Ons allemaal is vasgevang in quarantaine by ons huise. Maar vertel vir ons, wat is die eerste ding wat jy gaan doen wanneer in quarantaine voorbij is en jy staan een kans om een naweek op Drakenswil te wen? Al wat jy moet doen is, stuur jy video na die e-pos op die skerm en jy staan een kans om een vakantie te wen. So makkelijk soos dit. Sien julle na quarantaine. Cheers! Thank you.
Otis Café Quarantine besprekings, goeiemôre. Dit is my somma oulogies terug. Hallo mevrouw, dit gaan goed, dankie en self, waarmee kan ek help? Awesome, lekker, ek soek 'n posie vir die weekend. Goed mevrouw, kan ek net jou kontakbesonderhede kry, wat is die naam? Dit is die vloes, goed. Die vloes, is die tennis tune vloes. Daar kan jy drop die ballen, papa, dit recht. Yes, ek is een groot fan mevrouw. Ongelukkig mevrouw, ons is reeds vol bespreek vir die volgende 2 jaar. Ons het net die 2 kamers, maar wat ek kan voorstel is wel te probeer by een van ons 7 ander ATKV oorde. Hoe klink dit? Wow, julle is popular, hè? Oh, Eugene, ek het al paar kante van jou van die mensen so goed, jy maak jy my nou bloos, dankie hoor. Nou goed mevrouw, ek wens ek kon een selfie saam hier neem, maar ons sal dit maar los tot jy kom keier. Lekker dag verder dan, hoor. Sure. Julle twee, dit raak nou laat, kom in, dis slaaptyd.